is 'n leier. Word groot in sy teenwoordigheid. Kom ons sê almal, ek sal groot word in sy teenwoordigheid. My broer en my susters, baie van ons het moeilike dinge beleef in ons lewens sien. Partykeer kan jy die histories van wat mense deurgegaan het, soos wat hulle groot geword het, amper nie glo nie en dink wat 'n onsaglike wonderwerk dat daardie persoon nog kan wees wie hy is. Wat ons maklike produk van omstandighede kan wees. Maar ons sien in die boek Samuel, 1 Samuel 2. In Samuel 2 vers 18. Maar Samuel het as seun gedien voor die aangesig van die Here, om God met 'n linne skouer kleed. Samuel het as seun gedien voor die aangesig van die Here. Vandat jy kind van God geword het, mag dit so wees dat jy voor God se aangesig sal dien. Dit beteken in watter en waarin jy groei, hoe jy staan as 'n dienaar, hoe jy jouself gee, dat dit altyd sal wees met die wete dat ek staan voor God se aangesig. Dat ek altyd sal onthou waar waar ek met kinders werk, waar ek my werk doen, waar ook al ek geroep is om te werk. Ek doen dit vir die aangesig van die Here. Amen. Is jy met my? Ons praat hierso verder. Van Afers waar ah, 21. Dit is 21 hier aan die einde van vers 21. Hy sê en die Here het ag gegee op Hanna sodat sy swanger geword het en nog drie seuns en twee dogters gebaar het en die seun Samuel het groot geword by die Here. En mag dit so wees dat ons dit bid vir ons kinders mag dit wees dat ons so dit bid oor onsself. En ek sê jy mag elkeen wat in leierskap groei in hierdie gemeente. Elkeen wat ons afsonder. Elkeen van ons mag ons groot word by die Here. Nie eers om groot word, ek moet nou maar net leierskap opvat in hierdie omstandighede. Ek moet nou maar net die waar deur die drif trek. Ek moet nou maar net opstaan en hierdie ding probeer doen. Nee, ek staan op by die Here. Ek staan op daar waar die Here is. Daar wil ek op staan. Daar wil ek aan sê wat God sê. Daar wil ek aan gesag hê, maar op geen ander manier wil ek gesag hê. Nie omdat ek nou maar 'n krisis bestuur moet doen nie. Mag dit nie so wees in ons lewens nie. Mag dit waar wees vir jou dit wat jy spreek oor jouself, oor jou bediening, oor jou werk, daar waar jy 'n meier is van jou besigheid. Dat jy sê Here, ek wil groot word. Ek wil groot word in statuur. Ek wil 'n leier wees in hierdie werk van my in u teenwoordigheid. Ek wil opstaan met statuur, ek wil opstaan in my gesag in dit wat ek doen voor u aangesig. En as u nie daar is nie, het ek geen rede om op te staan nie en wil ek nie opstaan nie. Maar ek het ek wil opstaan as u daar is. Ek wil staan as u daar is. Ek wil groei as u daar is. Maar as u nie daar is, gaan ek skeef groei. Ek gaan verkeerd groei. Ek gaan groei as 'n vol van omstandighede. Ek gaan groei as 'n vol van sukses. Ek wil nie opstaan en gesag hê omdat ek sukses het in my lewe nie. Ek wil opstaan en ek wil praat en ek wil leef om dat U by my is. Omdat ek groot word by U en ek wil nie op 'n ander manier groot word nie, want dan gaan ek onregtig word of ek gaan bombasties word nog en ek gaan meer dit word en ek gaan meer dat word. Daar's genoeg goghakies wat ons moet uitsorteer. Hallo. Ek wil nie daai goedjies moet groot word in my lewe nie. <laughs> en alhoë ek gaan keer dat daai goedjies nie groot word nie is ek moet groot word by die Here. Want wanneer ek groot word by die Here, word hy meer en ek word minder volgens Johannes. Amen. Ek seën elke leier daarmee dat dit ons lewens sal wees. <clears throat> word groot in sy teenwoordigheid. Punt 2. Dit was 'n uit Jop uit Jop 34. Jop 34. Ek sê laat ons saam leer dit wat goed is. Kom ons sê laat ons saam leer dit wat goed is. Ons het vir Jop en ons se vriende en sy vriende bepreek hom en sy vriende straf hom en sy vriende bemoedig hom en sy vriende probeer alles maar niks werk. Nie. Job het nou 'n isu met die Here. Ja, hy het soveel akuraat dinge gesê van God, maar tog daar's hierdie ding. En hier kom hierdie jong profeet. En hy praat met Job. Ons sê vers 2: "Hoor my woorde, o wyse manne, en luister na my, u wat kennis het, julle wat kennis het." Net oor dit wil ek sê, my broer, my suster, As ek wysheid het, die eerste ding wat ek doen, is ek luister. Iemand wat wysheid besit, die eerste ding wat hy doen, is nie hy verklaar die wysheid nie. Die wyse man is die man wat eers luister voordat hy praat. Dis wysheid. Mag God my help, mag God jou help dat ons sal leer om te luister, dan's jy 'n wyse man. So hierdie man beroep hom op as jy dan 'n wyse man is, wyse manne, iemand wat die kapasiteit het om te luister, luister na my. En wie is daai man wat die kapasiteit het om te luister? Dis iemand wat 'n wyse man is. Hy's wys. Iwerd Hy ken ons dit, want die oortoetswoorde soos die verhemelde, die spesproeg. Maar laat ons vir onsself uitmaak wat reg is en onder mekaar uitvind wat goed is. Laat ons saam leer wat goed is as leiers. As leiers moet ons saam leer wat is goed vir die Here? Wat is goed vir sy aangesig? Wat is goed om te doen vir die Here? Ja, die Skrif sê, wanneer 'n veelheid van raadgevers kom 'n plan tot stand, nê? Salmoe en Spreuke. Sê dit. Man, hierdie gedeelte wat ek net ervaar het wat die Here vir my sê in hierdie week. Die leiers moet saam leer wat is goed vir God, nie net wat is sy wil nie, nie net wat moet ek doen, wat moet ek nie doen nie. Nie net die werksopdrag nie. Maar dit ek kan in my lewe sê en dit wat jy doen, dit wat jy in jou selgroep en jou bediening en dit wat jy by die skool doen kan sê, dit is goed vir die Here het ons vandag dit doen. Dit is goed voor die Here dat ons vandag tyd vat met dit. Tyd vat om regtig alles in te sit. Dat die hele span almal help om dit te doen, want ek ervaar dit is goed voor die Here dat ons dit doen. Amen. Daar's iets meer aan dit as net ek doen wat hy van my verwag. 'n Huurling kan ook gaan en doen wat van hom verwag word. Ou kan in performance gaan en hy kan doen dit wat van hom verwag word. Ek het al hierdie goed gedoen, ek het al hierdie goed gedoen. Maar as dit nie vanuit die liefde is nie, beteken dit niks. As dit nie vanuit verhouding is, is dit nie goed vir God nie. Jy kan baie hard werk en God kan kyk en dit kan vir hom nie goed wees nie. God het gewerk en aan die einde van dag het hy gekyk na wat hy gedoen het en hy het gesê Dit was goed. Sou moet ek saam met God kan kyk na my leierskap en dit wat ek doen as 'n leier. Daar waar ek voorgaan om God Christus in jou lewe. Ek moet ek kan terugkyk en sê ek het gedoen wat God vir my verwag het of ek het gedoen dit wat goed was voor sy aangesig. Amen. Maar my broeders en susters, ek en jy gaan dit nie alleen regkry nie. Hierdie profeet kom ju net en sê ek het die antwoord, julle moet nou vir my luister nie. Hierdie profeet kom en sê kom ons kyk saam na dit wat goed is vir die Here. En so het ons mekaar se raad nodig. So het ons baie keer nodig dat ons nie ons vlees voel, ons trap op mekaar se tone nie. Nee, daai daai jou vleeslikheidjie moet nou maar hy moet ons nou kan gaan, né? Nee. Maar ons moet vir mekaar kan raad gee en weet jy baie keer gaan ons dit nie op die regte manier vir mekaar gee nie. Maar die vraag hom wies gaan wees, ek nog steeds God hoor? Kan ek nog steeds God kan hoor in dit alles? Hallo, alles die persoon wat dit vir my sê, sê hy dit nie op die regte stemtoon nie? Of sê hy dit met 'n frustrasie of hy sê dit met 'n moedeloosheid? kan ek kan hoor wat God sê. Here wat is goed van U af. Wat ek moet vat uit hierdie situasie. Wat wil U vir my in dit sê? Amen. Mag die Here ons help my broer en my sussie kom ons leer saam wat is goed vir God. Nommer 3. Dit was die einste Gideon en ek was sommer opgewonde die versie wat die Here vir my gegee het in <coughs> my dagwoord was rigters 6 vers 12 en dit was toe nou net mooi 'n versie wat iets baie oulik sê nê en die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê die Here is met jou dapper held <coughs> onthou Die Here is met jou dapper held. As leier, jy moet daai sin onthou. Jy moet dit onthou. Jy moet dit onthou want jy gaan jouself vergelyk en jy gaan as jy eerlik is met jouself, gaan jy foute sien. Ja. As jy eerlik is met jouself, ja, jy gaan sterkpunte sien, maar jy gaan 'n paar goetjies sien. Dis net na dit toe vra gierie hom en hom. Ag my Heer. As iemand met ons is, waarom dit? Waarom dit? En waar is al sy wonders? Waarom het dit gebeur en waar is dit? <coughs> Dis toe God self met hom praat. Ja, kan jy meekomslag? Gaan ek vat dit wat God oor my sê? Wat sê God oor jou leierskap? Hy praat nie net met Gideon oor Gideon nie. Hy praat oor sy leierskap. Hy roep nou 'n leier. Hy kom haal vir hom 'n leier om sy volk uit te lei. Hallo? Wat sê God oor jou leierskap? Hy sê vir Gideon, dapper held. Daar is geen manier volgens die feite wat Gideon enigsins 'n bewys het dat hy 'n dapper held is nie. Hy is die geringste van die geringste. Stamp in Israel. En ek kan al die feite sê van waar staan hy in die volk, waar staan hy in die omstandighede, waar staan hy met wat hy om hom sien, wat waar staan hy in sy evaluering? En hy 20 20 dinge wat relevant is oor hoekom hy nie hierdie leier is nie. Want jou leierskap begin met wat God oor jou sê. Ek kan dit maar asb lief onthou. Jou leierskap begin met wat God oor jou sê. Is jy 'n leier? Voordat jy dit antwoord, dink eers wat sê God oor jou? In dit sê vir jou of jy 'n leier is of nie. Maar God kom na hierdie man en daar's geen feite om dit te bewys nie. Die feite is hierdie teenoorgestelde. Hy sê dappere alt Mighty warrior. Mag ek en jy hardloop in dit wat God oor ons lewens gespreek het. Dan groei jy in jou leierskap. Hoe meer jy aanvaar wat God oor jou leierskap sê, hoe meer groei jy as 'n leier. Weet jy daai daai troep as hy respek het vir wat daai korpraal gaan sê, wat vir daai kommandant gaan sê, wat daai generaal gaan sê, wat daai kaptein gaan sê, hy het respek vir dit hy uit respekteer daai gesag, gaan hy in die volle gesag optree met wat hy voor geroep is in die weermag. Hy gaan ten volle met die gesag wat aan hom toevertrou is, hy gaan die volheid daarvan kan beleef en hy gaan dit ten volle kan uitvoer. Eerstens as hy gesag verstaan wat oor hom is. As dit nie die man wat gesê het meester ek verstaan gesag spreek nie te woord. Spreek nie te woord. Wat nou sal gebeur? Hy het gesag verstaan maar ek en jy moet gesag verstaan, hoe om respek te hê vir die wat oor mene aangestel is, maar ook om respek te hê vir die gesag wat in my is. As ek sê nee, maar ek is nie 'n leier nie, het jy respek vir die een wat in jou woon? As jy respek het vir die een wat in jou woon en hy noem homself die koning van alle konings, die Here van alle Here en hy noem homself dit en jy het respek vir wat hy sê. Dan aanvaar jy ek is 'n leier. Want die leier woon in my en werk deur my en praat deur my en wil deur my leef en wil sy leierskap laat sien deur my lewe, daar waar ek is. Ag en ons gaan foute maak en dis waar Gideon sê, maar Here, maar hoekom dan so en waarom dan so en wat nou van dit en wat nou van dat? Maar hier het besluit um conversation oor ons begin by die einde. Mighty warrior. Dapper held. Klaar. Of wil jy dit nou nog glo of jy dit nou nog nie glo nie of jy vra het of nie vra nie. God sê jy is 'n dapper held. Klaar. Dis nie debatteerbaar nie. <laughs> Na die tyd kan ons dan praat oor hoe moet jy dit verwerk om dit waarlik te kan glo. Maar die waarheid is jy's 'n dapper held. Amen. Amen. Kom ons vat dit, my broer, my sussie. Dit is nodig vir jou as leier dat jy sal weet wat God van jou sê en wat hy van jou leierskap sê. Daar sê punt nommer 4. Punt nommer 4 was Petrus. Interessant, dit was mos natuurlik nou 7, né? In hierdie week. Handelinge 2. Handelinge 2 vers 11 tot 13. Al hierdie ouetjies, kom ons hoor, hulle hoor dat die Heilige Gees hoor hulle almal praat. Dis nou na die uitstorting van die Heilige Gees. Ons hoor hulle in ons eie taal oor hoe oor die groot dade van God gespreek word. En hulle was almal verbaas en radeloos en sê, nou hoe kan jy verbaas wees en radeloos? Ek het nou nie raad nie. En baie keer wanneer God praat, kan jou vlees voel ek ek is nou radeloos. Ek weet nou nie meer wat nie. Ek het gedog, "Dis so toe." En ek het gedog, "Dis wat die Here wil doen en dis hoe die Here werk." En doen praat die Here en hoe wonderlik as dit vir jou toe, toe, toe voel jy radeloos? Nou weet ek nie meer nie, want nou maak die goedjies nie meer mooi sin nie. My broer en my suster, daar's baie goedjies vandag wat nie so lekker sin maak meer nie. Maar die Heilige Gees is nie dalk nou besig om ons voor te berei vir 'n groot groot werk hier in die nasies nie. Verbaas en radeloos en die, en sê die een vir die ander, wat kan dit tog wees? Maar ander het gespot en gesê, "Hulle is vol soetwyn." En in hierdie tyd kan daar evaluering wees wat ouens mekaar sê ja, dit is geklik man. Dit wat daai ons doen is geklik. Dit wat hierdie ouens doen is is dis bespotlik. En ander kan net vra in chaos, wat gaan aan? Wanneer het hulle hierdie vraag gevra? Toe God werk. Hallo. Wanneer het hulle hierdie vraag gevra toe die Here gewerk? Het dus daar baie wat spot, daar's baie wat dit belaglik vind, baie is verstom en 'n klomp is radeloos en vra wat in hierdie lewe gaan aan. Maar die vers wat ons by uitkom. Petrus het opgestaan, sy stem verhef en hulle toegespreek en gesê dit moet julle weet en luister na my woorde. My broer en my suster in jou leierskap, in jou leierskap want jy kan opstaan en praat met so vrymoedigheid dat jy vir mense moet kan sê dit moet hulle weet wat dit wat jy gaan sê daar waar jy leef daar waar jy werk daar waar jy studeer moet jy kan opstaan met die vrymoedigheid om te sê die mense om jou moet weet wat jy weet want jy wandel met die Heilige Gees Amen. Maar kom ons gaan aan. Hierdie mense is tog nie dronk soos wat jy dit dink nie. Dit is nog maar die 3de uur. Maar dit is wat hier die profeet Joël gespreek het, vers 16. Kom ons vat weer daaroor so, wat het ons gesê. Sta en verklaar. Vat hom net 'n bietjie terug, staan en verklaar, dit is wat gespreek. O, kom ons vat maar eerder twee ees. Dit is wat gespreek is. Deur, doetjie, doetjie, doetjie. Ons gaan vandag baie kan sê. Wat spreek hierdie ou? En wat spreek daardie ou? Wat sê hierdie een? En wat sê daardie een? Maar ek ervaar net in hierdie week dat God daag ons uit. In die middel van baie ouens wat baie dinge te sê het, selfs in hierdie tyd met COVID en met alles wat geskit word. Daai baie ouens wat baie dinge te sê het. Maar weet jy hoekom kon Petrus dit ook sê dat dit is wat nou gebeur? Daai ouens sê julle is gesy, daai ouens sê dit, daai ouens is radeloos, hierdie ouens het jemmakaar, hierdie ouens maar ek staan op en ek sê vir julle, dit is wat gebeur. Hoekom kon hy dit sê? Weet jy hoekom? Want hy die woord geken. Hy die woord geken. Hy die woord geken. Hy het geweet wat het Joël gesê. Dit wat julle hyself so sien is wat gespreek is deur die profeet Joël. En toe haal hy aan, wat is gespreek deur die profeet Joël? Dat ek en jy die woord van God sou sal ken, dat ons kan identifiseer. Hierdie is waar die woord dit sê, hierdie is waar die woord van God dat sê. As leier het jy niks te sê tensy jy sê wat die woord sê. Jy het geen gesag as leier tensy jy in die situasie kan inkom en kan sê maar dis wat die Here sê. Dis wat sy woord sê. Amen. En jou gesag lê in die woord. Jou gesag my broer, my suster lê in die woord. Jesus het gesag. Hy kan net vir die vyand sê, "Da gaan jy." Hy kan hom net ignoreer. Hier vat die duiwel nou vir Jesus na die na die top van die berg. Hier vat die duiwel vir Jesus so toe. Vir wat loop Jesus saam? <laughs> hy hoef nie. Ek vra maar net. Maar daar waar hy kom, wys hy die gesag van die woord en hy wil die gesag van die woord vir ons wys. En die duiwel sê, hy wil begin redeneer. Ja, so en so en so en so kom ons faaris skryf. En die duiwel haal 'n bietjie skryf aan. Die woord sê so en dan sê Jesus, die woord sê ook. Daar staan ook geskrywe. Daar staan ook geskrywe. So my broer, my suster, baie keer wanneer woord na jou toe kom, kan dit onderleiding van die duiwel wees. Baie keer kan jy 'n sekere persepsie wat jy het en as 'n persepsie wat jy dink dit is 'n kristelike persepsie wat jy dink dis 'n goddelike persepsie hallo wat jy dink dis wat die woord sê en dan sit die duivel wat hom daar op gedus het want daar's een woordjie en dit is misleiding hy moet jou net kry dat jy mislei word dat jy nie op hierdie fondament sal bou jou lewe die woord van God nie hallo en dat jy self eerder verklaar Hierdie is 'n gesykte storie. Want tensy is dit God wat besig is om die dinge te skik. En dat jy weggloop van 'n dag die uitstorting van die Heilige Gees wat ons saglik onsaglik kosbaar was. Maar die onsaglike kosbaarheid van die uitstorting van die Heilige Gees, dit was totaal gehaals. Dit was totaal gehaals. Dit was nie, nie wow Maar in die middel van chaos, wanneer alles geskit word in jou omstandighede of in jou verhoudinge of in jou finansies of in jou besighede of hoe jy ook al die dinge sien wanneer alles geskit word, mag jy die kapasiteit hê om op te staan en sê dit is volgens die woord waar God besig is om dit te doen en dit te doen en dit te doen. Amen. Moenie jou omstandighede evalueer sonder die woord van God nie. Jy gaan selfs daar waar God werk met alle respek kan ding dit is dis is een van die gesuigde storie hierdie dis chaos hierdie ag nee man hier is ons hier is 'n ding wat wat verkeerd is hier is 'n situasie wat radeloos is en jy loop weg maar in daai situasie van radeloosheid wil God jy moet net daar bly en vir hom woord vra en vra wat sê u vir my in hierdie situasie Here wat sê jy? want daai aanvanklike radeloosheid situasie is dalk geskep deur God. Daai plek waar hulle radeloos gevoel het, was veroorsaak deur wat? Deur die Heilige Gees wat uitgestort is. Hallo. Moenie mis wat die Gees van God in jou gaan doen, leier? Daag jou uit, jy wat 'n leier is, elkeen van ons munibus wat die gees van God wil doen. Die Here sê as jy nie dadelik verstaan terug staan. En sê nee ek ek glo nie die Here sal beheer wees. Ja, hy gaan hom beheer wees. Maar op daai oomblik moet jy dalk soek in die woord. Wat sê God vir jou? Miskien moet jy in daai oomblik definisie kry oor wat aangaan. Nie sodat jy alles verstaan nie. Ek weet baie keer wat ons als versta en wil ons antwoorde hê omdat ek als wil verstaan en eintlik dat ek dat ek in beheer is. Ek praat nie van dit nie. Maar daar is 'n oomblik wat ek in daai radeloosheid God se aangesig moet soek omdat hy vir my iets wil oopmaak. Waar jy veronderstel is as 'n leier om, om te staan en te kan sê, ek glo hierdie is die vervulling van hierdie woord. Hierdie is volgens wat die woord sê aangaande hierdie dinge wat moet gebeur. Hallo? Alles gaan geskit word. Sê die woord net. Ons het so profetiese reeks gedoen op eendag so sewe Sondae. Alles gaan geskit word. Dit gaan oorloë en gerigte van oorloë en die aardbewings en die dit en die peste en die en al die en die gemors en die goedjies wat moet gebeur en nog is die einde nie. Nog is dit einde nie en dan gaan dit gebeur en dit gebeur en dit gebeur en dan praat hy van die birth pains, né? Nee? Ja, daai goed. Die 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 geboortepyne. En daar's twee fasette wat hier kom. Dit s'praat van geboortepyne en vier. Jy sal elke keer sien daai twee wat korreleer met die veral met die rondom die eindtyd lering wat Jesus gegee het in veral in, in Matteus. Wat met, met eindtyd lering, dit gaan die vier wees maar dit wat dit wat verkeerd is verbrand in uiteindelik tot die ewige vuur en die geboortepyne die geboortepyne wat aangenaam is soos wat ek verstaan en die geboortepyne van dit wat van God afkom dat die kinders van God die kerk van God sal geboorte gee aan dit wat van God af is aan dit wat moet tot stand kom hallo Daar sal 'n vuurwees wat moet skoonbrand. Daar sal 'n vuurwees wat moet verbrand, wat dinge moet verbrand. En daar sal 'n met met die vrees van die Here 'n vernietiging gesien word. 'n Vernietigende werk. 'n Werk wat vernietig. Maar dan's daar 'n werk wat geboorte gaan gee. En die twee gaan dieselfde tyd gebeur. Opsommend eintred en in 'n laaste finale sin wat ons al baie gesê het en dan die evangelie sal aan al die nasies verkondig word en dan sal die einde kom. Al die ander gedeeltes, dis nog nie die einde nie. Dit gaan gebeur, maar dit is nog nie die einde nie. Dit sal gebeur, dis nog nie die einde nie, want dan sê hy en die evangelie sal aan al die nasies verkondig word en dan sal die einde kom. Die kerk van Christus sal bepaal onder leiding van die Heilige Gees. Ons weet nie die dag en die datum nie. Maar volgens die, een van die profete ook in die Ou Testament praat hy van ons kan sy koms verhaas. Sy koms kan verhaas word hoe deur, deur wat? Deur die kerk wat opstaan in gehoorsaamheid en die evangelie aan al die nasies verkondig. En jy in jou leierskap my broer, my sus veral in 'n tyd soos hierdie alhoe meer oefen eerder vandag Oefen dit eerder hierdie week hoe om met mense te praat oor Jesus want die evangelie moet verkondig word as jy deel is van eindtyd kerk as jy deel is nie net om te te wonder jong is hierdie nou die dit is hierdie nou die 666 is hierdie nou kyk hierdie aardbewings of of kyk hierdie goed hierdie vuur wat wat brand kyk hierdie goed wat gebeur in die wêreld is jy geroep om 'n spekt이터 te wees van al hierdie goetjies wat gesê is wat gebeur gaan word of is jy deel van die eindtyd kerk wat sy koms verhaas en sy profetiese woord vervul. Wat sê, die evangelie sal aan al die nasies verkondig word en dan sal die einde kom. Is jy deel van daardie profetiese vervulling? Want in daardie plek lê jou leierskap. Dat so is jou lewe veronderstel om te wees. As ons by die isjotjies kom. Maar daar's paar goetjies wat die Here maar moet asbief verbrand. Al, is dit nie so lekker nie. Nou as 'n paar goed wat moet gebore gegee word en daai gebore gegee word is volgens hier word is baie die konsep van ek staan in geloof, ek spreek die woord, ek bid, ek intersie. Gebed, geboorte met dit wat in die gees gebore moet word uit in die fondasie het dit te doen met gebed. Maar saam met die gebed geloof, saam met die geloof die woord, want geloof gaan nie sonder die woord nie. En gebed sonder die woord is nie gebed nie is dit 'n klomp praatjies, Christelike praatjies. Maar woord, gebed, geloof, daardie drie saam in die eindtyd is dit absoluut sodat gebore kan word en dit hang nie af van die omstandighede nie. Dit hang af van die saad wat daar binne is. Wat gebore gaan word, my broer, my suster want daar is ander staat vernietigende staat wat gebore gaan word wat gemanifesteer gaan word die seën van die verderf ek praat sommer nou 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 net die seën van die verderf moet geopenbaar word sê die skrif hel moet must be vanned it out on earth die seën van die verderf gaan geopenbaar word En onthou dit is nie eers om te sien daar dat daar is die duivel met sy rooi horingetjies nie. Met alle respek gesê. Die eerste grootste manifestasie van die vyand is misleiding. Hallo, Adam en Eva moet mislei word. Moet mislei word in die tuin van Eden, in die plek van perfection, in the place of perfection they must be deceived. Hulle moet mislei word. So die seën van die verderf gaan geopenbaar word hoe dat die misleiding gaan moet volmaak word. Watter volmaakte misleiding in die hel uit ook al daar kan wees, dit moet manifesteer. En is in daardie plek as jy verstaan hoe om die woord vas te hou, my broer om die woord te ken, hoe om die woord te bid, hoe om nie die nie vir die Here in te lig net om die, oor die omstandighede nie en ons moet ons deel ons hart met die Here. Ja, daar's 'n fasette wat dit reg is. Maar ons hoef nie die Here daai inligting sessie te gee nie. Hy weet presies wat daar buite aangaan. Hallo. Maar as jy nie in gebed met die woord op jou lippe, die woord in jou hart kan kom. Soos in hierdie plek waar hierdie ouens is, radeloos, baie dink dis 'n gesypte spul. Jan was raarloos en almal sê, "Wat kan dit beteken?" En die man staan op en hy sê, "Dit is God wat die volgende gesê het en dit is hierdie woord wat vervul word. Die kerk gaan moet kan opstaan. Jy en jou leierskap moet om jou al hoe meer opstaan om te sê, hierdie is die woord van God wat vervul word in my lewe, in my verhoudinge, in my toekoms, in my drome, in die profesie oor my lewe en dit wat God vir ons het. Dis my aandeel in hoe ek sal seker maak dat die nasie sal die evangelie hoor. Ek sal seker maak dat ek deel is van die eindtydkerk. Amen. Staand en verklaar. Dit is wat gespreek is deur Wie? Nommer 5. Ons praat van Salomo. U mond belowe, u hand vervul. Kom ons sê iemand belowe. U hand vervul. 1 Konings 1 Konings 8 Ons is met mekaar. 1 Konings 8:24. 45:23 uitgesê Here God van Israel. Daar is bo in die hemel en onder op die aarde geen god soos U nie wat die verbond en die goedertierenheid hou vir U knegte wat voor U aangesig wandel met hulle hele hart. Wat vir U knegt my vader Dawid U belofte aan hom gehou het. Ja, met U mond het U dit gespreek en met U hand volbring soos dit vandag is met u mond wat hier oor ons gespreek het, met u hand gaan u dit vervul. Dit wat God oor jou gespreek het, dit sal hy vervul met sy hand. Sy mond, sy hand. As God dit gespreek het, dan sal God seker maak dat dit gebeur. Soos wat beloof is vir my, vir my pa. My broer my sê soos wat beloof is vir Abraham. Hy het jou baie groot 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 groot, groot, groot Oopakie, opa opa groetjie nê. Nee. Soos wat vir hom beloof is wat nog nie vervul is nie. Here laat U hand dit vervul in my lewe wat U gespreek het met Abraham. Wat met Issak, met Jakob, wat U gespreek het met Dawid. Hiervoor geslag. Jou dis jou voorgeslagte en God het beloftes gespreek al die pad deur en in Christus is jy gele geseend met alle seëninge wat in die hemele is sê die skrif en dis nie sodat jy 'n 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 trik kan trek om blessingetjies te kry nie met alle respek. Nee. Maar daar's woord oor jou lewe en daar's woord wat vervul kan word my broer, my sus. Maar ek moet dit glo. Ek moet verstaan. Jy en jou leierskap moet verstaan jy se leier, maar daar's oor soveel wat voor jou is. Wat voor jou gegaan het, beloftes gespreek. Daar's soveel, daar's 'n ouma groetjie en daai ouma groetjie se ma Hy het soveel goed geglo, sy het soveel so woord gespreek oor haar en haar nageslag. Wie van julle het al gebid vir jou kinders en jou nageslag? Hallo, jy sal nie glo nie, maar in die voorgeslagte het hulle dalk heel mondelik ook gebid. Want daai gebede, daai geloof, daai woord wat gespreek is. Hierdie jou ouma grootjie se ouma grootjie wat nog nie vervul is nie. Gaan jy die geloof hê wat God gesê het? Gaan sy hand wat sê mondgespreek gaan sy hand vervul in my lewe. En as dit nie in my lewe is nie, Here help my om die nageslag so in lyn te hê sodat hulle die vervulling kan beleef. Jy as 'n leier, leier Dawid, dat jy jou lewe so inrig en so die gebed voorsien soos wat koning Dawid al die goedjies voorsien het om die tempel te bou. Hy het al die goed gekry om 'n tempel te bou sodat sy seën net kon bou. Wat van dat jy die geloof het, dat jy in die geloof spreek, dat jy voorsien in die gees, die woord, dat die dat the, the heavens are saturated with the word of God to accomplish what must be accomplished by your sons and by your daughters. vir jou kleinkinders, vir jou kleindogters, klein seuns. Hallo dat dit vervul sal word. Soos wat dit gespreek is. God het dit gespreek en na sy hand dit nie in jou generasie vervul nie. My broer en my suster, hoop ek op jou lippe is dit wat op die lippe van God is. Want daar's met sekere sekere beloftes wat sy hand dit nie in hierdie generasie gaan vervul nie. Maar mag jou lippe dan spreek wat sy lippe spreek op hierdie stadium. Hallo sodat jou kinders align is om die hand van God te sien beweeg om daai woord te vervul wat God op sy lippe gehad het wat jy op jou lippe gehad het in gebed in spreek maak nie saak die omstandighede jy het jou omstandighede verklein neer man jy het hulle jy was sommer jy het hulle verklein neer hier jy besluit dit hulle bepaal nie wat ek sien wat ek glo nie die beloftes van God bepaal wat ek sien wat ek glo Dit wat sy woord sê, dit bepaal wat ek sien, wat ek glo. Hallo. En so berei hy die weg voor as 'n leier. As 'n Dawid berei hy die weg voor sodat Salomo net kan instap en hy kan begin bou. Klaar. En Salomo staan op en sê ek loof God vir die beloftes wat hy beloof het en wat in, uit sy mond gekom het, het sy hand in my generasie vervul. Mag jou kleinkind dit kan sê man dat die beloftes wat hy vir oupa en ouma gegee het wat uit sy mond gekom het en vir oupa en ouma gegee het wat hulle saam met hom gepraat het my oupa en my ouma het saam met God gepraat en dis jy mag jou kleinkind dit sê oupa en ouma het saam met God gepraat en God het dit vervul in my generasie dis wat hierdie Salmoes sê dag jou uit in jou leierskap. Mag God ons help. Amen. Nommer 6. Nommer 6. Wat toe nou die volgende dag is 'n versie uit Daniël is. Uit Daniël. Nou Daniël 10. Daniël 10 vers 12. In die sinnetjie. Van die eerste dag is jou woorde gehoor in die hemel. Dis nie die volgende nie. Van die eerste dag af is jou woorde gehoor in die hemel. Jy hele weet van wat ek van praat. Hier's 'n man wat homself gegee het in gebed. En ek sê dit is jou leierskap, my broer. Dit is hierdie tipe leierskap wat jy moet hê. Dat jy jou lewe so indrig as 'n leier, dat wanneer jy voor God kom, jy as 'n leier dat van die eerste dag wat jy 'n sekere ding begin bid het is die hemel bewus daarvan. Die hemel is bewus van die eerste keer dat jy daardie gebed gebid het. Dus hoe ek as 'n leier moet kan bid, nê? Nee. Vers 12 sê: "Toe sê hy vir my: "Wees nie bevrees nie, Daniël, want van die eerste dag af dat jy jou hart daarop gerig het om ag te gee en jou voor die aangesig van jou God te verootmoedig is jou woorde gehoor en om jou woorde ontwil het ek gekom. Hierdie hierdie engel wat in beheer is van 'n derde van die van die leermagte in die hemel. Hierdie engel wat in beheer is van 'n derde van al die engele in die hemel. Ja om ek jou woorde gehoor het en om daai woorde ontwil het ek gekom. Maar hierdie is 'n hierdie is 'n reeks van vyf Sondae, net hierdie versie. Wees nie bevrees nie. Van die eerste dag af dat jy jou hart daarop gerig het om ag te gee en jou voor die aangesig van jou God voor onmoedigheid van daardie dag af. So nie nie wanneer ek net 'n gebedjie gegeet nie. Maar 'n sekere tipe kwaliteit gebed. Maar ek besluit ek los ek sit nou hierdie vrees hier eenkant. Maar ek kom met my hele hart. En ek val oortmoedig en daai word is daai klomp beginsels. Ek gee myself volkome voor God met my hele hart in gebrokenheid en nederigheid. Gee ek myself voor God. Nie net vir 'n antwoord van my vraag nie. Nee, maar ek sit my lewe voor hom neer. Hallo As ons met mekaar. En van daai dag af my broer, wanneer jy daai kwaliteit ge, gebed het, wanneer jy die Heilige Gees vra om jou te lei hoe om uh, hierdie 'n uh, Daniel tipe gebed te kan hê. Ek wil 'n Daniel tipe gebedslewe hê. Amen. 'n Daniel tipe gebedslewe dat wanneer daai woord uit jou mond uitkom is nie hemaal bewus daarvan. Maar te veel ander gebede wat sommer net hier so, so wind, pff, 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 so hier so in die wind op so so 'n checker sakkie hier so in hierdie dwarrelwindjie opgaan en dan na wherever gaan lê. Tyd mors. Maar kom ons vra Heilige Gees help my, leer my hoe om te bid. Leer my om met watter hart voor God te kan kom. Nie met 'n ek wou sê in die verlede nooit mee nie iemet 'n arrogante drive-through. Sit 'n bestelling in. Jy weet, betaal 'n bietjie tyd en dan gaan ek deur. En ek het my bestelling ingesit. En ek vertrou die Here daarvoor. Hallo. God gaan jou help, God gaan my help. Amen. Laat dit so wees van die eerste dag af. As jou woorde gehoor in die hemel. Mag dit wees wat die engeel vir jou sal wil sê as 'n engeel moet manifesteer vandag as 'n engeel jou engeel moet so se moet manifesteer mag hy dit vir jou kan sê van die eerste dag af daai tyd hoe jy hierdie ding begin bid het is dit gehoor in die hemel en ek is nou hier om in vervulling in vervulling te bring dit wat jy gebid het dit is veronderstel om so te werk broe, my broer my sussie En dit gaan so werk vir jou en my, al hoe meer, al hoe meer, sodat ons staan as leiers en ons kom as leiers voor God in gebed met hierdie kwaliteit gebed, soos dit Daniël. Amen. En die laaste een laaste een wat ek gehad het was uit die boek Rut. uit die boek Rut kan jy saam met my mee rit? Rigters. Hoor rit. Daar sê. Ons ken daai gedeelte, Hoofstuk 1 vers 16. Vers 15 eintlik eers. Daarom sê sy: "Kyk jy, ons skoonsister het omgedraai en na haar volk en haar gode toegedraai. Draai om agter jou skoonsister aan," rit sê, "moenie by my aandring dat ek u moet verlaat om agter en om te draai nie want waar u gaan sal ek gaan waar u vertoef sal ek vertoef u volk is my volk en u god is my god my broer my sis die toets van jou as 'n leier is eersins kan jy volg en dan kan jy so leef dat ander jou volg jy's nie 'n leier omdat jy perfek is nie en jy volg nie 'n leier omdat hy perfek is nie. En jy verwag nie ander om jou te volg. Ja. Omdat jy as 'n perfekte ryer leier rondloop nie, nee. Glad nie. Dink jy nie dit is tyd vir uh hierdie rit aan hier om om bietjie ofens te vat. As nou oomie sê, "Wet jy? Draai om." Gaan, laat jy gaan. Laat jy gaan. Hallo. So sy is, is nie meer lief vir my nie. Sy sê my verwerp. Hoekom het het hierdie leier nie geloof in in, in my nie? Vertrou hierdie leier my nie. Uh, is is hier nie dit nie. Is nie O oh, oh, kom ons maak 'n lys van 100 goed. Wat rit kan voel tienoor na Omi? Waar s'hy moet aanstoot neem nou? En op daardie oomblik toe die toets kom, toe s'hy nie gaan encourage is om saam te kom nie. Niet hoe sê ge-encourage is om saam te kom nie, dit sê uitgedaag is om te loop. <laughs> tu sê uitgedaag is om te loop. Tu sê dit nee. Dis nie hoe dit gaan werk nie. Jou God is my God. Dis die essensie. Jou God is my God. My broer, my sussie mag ons so wandel en jy volg 'n leier omdat sy God perfek is, nie omdat die leier perfek is nie. Dit beteken nie die leier kan maak wat hy wil nie. Dis nie dis nie wat ek sê nie. Maar jy volg omdat God vir jou gesê het jy volg daai leier en die God wat vir jou gesê het jy volg daai leier, hy is perfek. Hy is perfek. Weet jy my broer, my sus, want jy moet kan sê, my God sal hulle God wees. Kom ons sê, my God sal hulle God wees. Ons praat jy praat nou van jou selfgroep, jy praat nou van die kinderkerk, jy praat nou van jou besigheid. Die mense in my besigheid. My God sal hulle God wees. Dit is nou as jy net van die ander kant af praat, nê? Jy praat nou van Naomi se kant. Nou sê ek vir jou Naomi, jy as leier, wat sê ek vir jou? Hallo. Leef aan die einde van die dag en jou leierskap so dat jy met vrymoedigheid kan sê met jouself. Vrymoedigheid daar waar jy beweeg, vrymoedigheid in wat jy ook al doen. Dat jy deur die genade van God kan sê. Mag my God, hulle God wees. Dan gaan jy moet praat van Jesus. Dan gaan jy iets moet sê van Jesus. Ek weet vriendskaps evangelisasie en my lewe moet praat, maar weet jy Ja, yes, my lewe moet kan praat sodat almal kan getuig dat hy is 'n goeie Christen. Maar ek gaan nog steeds help toe en ek kan maar ek onthou dat hy was 'n goeie Christen. Nee, dis nie al hoe my lewe moet kan praat nie. Jesus moet vir daardie persoon kan kom staan. Jesus moet vir daardie persoon kan kom staan. Daarom daai ons wat se koppe afgekap word en wat die vreeslikste goed mee gebeur. Dit gaan nie oor of hulle 'n vriendskaps evangelisasie het en of hulle lewe reg lyk like nie. Maar laat hulle moet vloek die naam van Jesus. Of trap op 'n ek wil amper sê kamptege. Prentjie, ek bedoel Jesus lyk like nie so in daai prentjie nie. Hulle moet op hom trap. Spesifiek op 'n prentjie van Jesus wat nie 5%, 3%, 2% lyk like soos Jesus nie. Maar gaan oor Jesus. En jy moet op jou lippe hom vloek. Anders ons maak ons jou dood of ons martel jou. So my broer en my suster, waar ons soms bly word om te dink dit gaan in vriendskaps evangelisasie, maar by die werk en met etiket, werksetiket, ek mag nie van Jesus praat. Ek moenie freakie wees nie. Ek moet nie stupid wees nie. Maar as ek nie van hom kan praat nie, my broer, my suster, dan vra ek net ehm um, wat is die teologie? Moet ek rondom my gewete vat om eh uh, sodat my gewete gesus is oor hoekom die sy naam nooit op my lippe sal wees nie. So wanneer daar vervolging kom, kan jy kan jy kan hy vyand verbye loop want jy is nie 'n probleem nie, want jy gaan in elk geval nie van Jesus praat nie. Hy hoef nie vir jou te vra om Jesus te vloek nie, want hy hoor daar kom in elk geval niks van Jesus oor jou lippe nie. Man van daai ander lande, gera uit se lewe, al kos dit hom sy vrou se kinders se els. En sê Jesus sal op my lippe wees. Hierdie is nie 'n storietjie om julle op te wat hoe kal nie. Ek sien nie die realiteit van jou leierskap aan die einde van die dag, my broer, my sussie kan jy bely dat Jesus die Christus, die seun van die lewende God is. En op die fondament van dit wat jy kan sê wat uit jou mond uitkom. Wat jy bely wat uit jou mond uitkom, Jesus is die Christus, die seun van die lewende God. Uit daardie belydenis uit jou mond uit, op daai fondament sal God sy kerk bou in die nasies. En sal God sy kerk bou hier jou as 'n leier. Met daai openbaring wat Jesus sê. Petrus, jy het dit nie van my ontvang nie hier dit van die Vader self ontvang. Mag jy as 'n leier ek seën jou daarmee. Leef met die openbaring van die Vader. Dat die Vader aan jou openbaar dat Jesus is die Christus, die gesalfde. Dit beteken die Heilige Gees oor hom, die seun van die lewende God. Dis Petrus. Ons het dit laas keer of die vorige week het ons dit gesê. Dis Petrus met openbaring van die Drie-enige God. Hy is die Christus, dit beteken Heilige Gees is oppie die gesalfde een. Die seun van wie? Van die lewende God wat die Vader is. Hy is die seun van die Vader met die Heilige Gees op hy lewe. En daai drie enige openbar, daai openbaring van die van God hierdie enig. Net die Vader kan dit vir jou gee. sê Jesus. En op daai openbaring van Vader, Seun, Heilige Gees in jou op dit sal God sy koninkryk bou. Seker. O Heer, kom en help ons as leiers. Jy weet dit. Ons het verstaan die geloof wat U in ons het. Dat ons sal U leierskap toon aan die wêreld. Here, help ons om onsself te bekeer van dit wat verkeerd is, maar ons kies om groot te word in U teenwoordigheid, Here. En dat U teenwoordigheid vir ons altyd altyd kosbaar, kosbaar sal wees. Here help ons om te verstaan hoe ons saam met botties en sissies te leer dit wat goed is vir u aangesig. Help ons om te aanvaar dit wat u vir ons sê dat u is met ons en dat ons 'n dapper held is omdat u met ons is, Here. Ons aanvaar dit vandag. Dankie daarvoor vir u geloof in ons, Here. Ons kies om te staan en te verklaar dat in situasies dit wat gespreek word dat ons sal u woord spreek, Here. As mense nie verstaan nie as ons eie koppe en ons eie siele nie verstaan nie, help ons om u woord so te leer ken sodat ons van uit ons gees sal weet dit is wat God sê. Help ons om kommitter te wees om by u woord uit te kom, Here. Ja, Here. En dankie vir u beloftes. U het dit beloof en u hand sal dit vervul. Ons gee oor aan u en ons vra vir u strategie as leiers, Here. En dankie Vader dat U ons leer hoe om te bid. Dankie dat U ons leer hoe om 'n lewenstyl te hê soos wat Daniël gehad het, Here. Dat die hemele sal geskud word. Die hemele beweeg vanuit die gebed wat opgaan van U knegte, Here. Leer ons so 'n lewenstyl van gebed, Here asseblief. En daarom verklaar ons ook aan die einde van die dag, Here, U God die as ons God is die God. En die leiers wat saam met ons vooruit gaan, ons sal daardie God wat hulle dien, sal ons dien. Die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob. Maar sou ook in hierdie lewe nou waar ons nou is, Here. Help ons om raak te sien. Die leiers wat u vir ons gegee het, Here. Maar Vader, ons het regtig u genade nodig, elkeen van ons, Here om so te kan leef sodat ons verander kan sê volg die God wat ek dien dien die God wat ek dien laat my God julle God wees Here ons het u genade nodig om dit te kan doen daarom gee ons die openbaring van wie u is Vader seën Heilige Gees kom Vader asseblief en openbaar u self aan ons Ons dankie Here dat U dit vir elkeen van ons doen in wie ons staan as leiers voor U troon. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen. Amen.